Hallo en welkom hier by Farmspace Nampo Kaap 2024 na 'n goeie koste-effektiewe ondersteun solution of presisie boerdery besigheid. JSF Farming, hulle is nou, hulle het daai FJ Dynamics agentskap. So kom ons vind uit wat is nuut by FJ Dynamics en hoe gaan hulle jou lewe veel makliker maak. Frans, hoe gaan dit? Nee, wat rustig. Dinge hardloop en ek is so dankbaar om iets aan die binnenkant van die saal te doen vandag, nee. Die wind waai vir ons weg. Vir 'n oomblik, hy is nie maklik nie. Ja. Sê 'n bietjie vir my FJ Dynamics, nee. Vir die ouens wat nou nog nie weet nie. Dis 'n baie bekostigbare ottersteerstelsel, is ek reg? Ja, ek dink meeste van die ouens ken nou al die IT1, dit was die een as jy nou makliker verduidelik met daai dual antennas. Ja. Die old Genesse wat maar basies soos die gelyk het. So almal ken al, ek bedoel meer as 500 van daai sisteme wat nou al in die land hardloop en ons het nou al hier in Afrika op beweeg, so ons 500 wat hardloop. Oor die 500. Ja, so ons het en terugvoer baie goed. Baie goed. Net die ouens is happy. Ek dink die hoofrede in die begin was nou maar die mobiele basisstasie wat vir jou die RTK 2,5 cm gegee het wat jou normale gekoop het. Daar was die koopsyne by nie. Ons het nou al ook beweeg na die koopsyne toe en sekere areas kom jy nie reg met 'n basisstasie nie, so jy kort dit. So jy het daar ander syne nodig. Ons het nou al die IT 2 Pro wat dan nou maar jou RTX syn gebruik, so sekere areas wat jy nie geregkom met 'n RTK mobiele basisstasie nie, het ons dit nou bygekry. Maar julle weet al wat die areas dit is, so as ek jou bel en ek sê vir jou, hoorie, ek sien diep in die Kalahari. Juist die areas waar ons nou is, weet, dit is maar, jy weet, dit, omdat daai nou maar line of sight is, en jy praat van 5 km line of sight, ja, jy het nie baie line of sight nie, jy weet, so dit is daai areas. En plat vrystaat, is dit nie 'n probleem? Ja, daar jy moes nou lekker line of sight. Ja, sê mos, as jou hond weghardloop, daar sien jy hom nog op dag 3. Ja, net so. Oké, okay, nou sê jy vir my, sê, dis die IT1, sê jy. Ja, daai was IT1 wat ons mee begin het, ja. Oké, okay, en dan hierdie is dat die IT2, verduidelik my gou vinnig, wat is hy dan nou? So, daar is eintlik 'n groot verskil hier, ons het 'n ander bietjie interface hier, so in die enkel GNS op die dak, wat jy kan sien, so hy lyk bietjie meer, seker maar modern. Ja. Selle motor, selle stuurwiel, in die sagte ware, obviously, net bietjie verbeter. Hy het daarom 'n mooi prentjie al. Ja, dit lyk nou al na X, ja, dit lyk nou al. Nie dat daar fout was met die eerste, ek wil, soos ek sê, ons gaan nog aan met hulle, die ouens moet ook nie skrik en sê, okay, is hy nou weg. Ek wil, ons gaan nog vir baie jare, hou ons nog aan met hom ook, ek het dit net nie saamgebring op Nampo Kaap. Ek hoor jou, nou nie so het julle leveling ding, wat duidelik my gaan bietjie van hom? Ja, so dit is FJ Dynamics se leveling systeem. Ons het tans ons eie skraper ook gekoop waar ons bietjie kontrakteerwerk doen. Dit het nou eintlik uitgedraai as 'n kontrakteur storie, maar ons het eintlik gedoen om demos te doen. En ons het nou al, soos ons die demos gedoen het, het ons nou al 3 van ons eie skrapers verkoop en die ou boer het gesê los hom maar hierso. En so het dit gewerk, maar ja, dit is jy ry basies jou boundary. Eenvoudig ry jou zigzag. Hy design vir jou map binne in 2 minute. Jy kan daarso kan jy bietjie aanpas en dan kan jy jou leveling werk doen of landforming ook as jy stel hom daar wat jy wil hê en dan help hy jou maar. Ja, jy kan alles op die skerm doen. Jy kan ook met 'n drone gaan survey en dit intrek. Ek sê vir my dan lig hy nou self die ding op en af en gaan te kere en maak gelyk. Jou GNS kom op die skraper. Dit is nou wat hy jou hoogte basis, ek het maklik kan verduidelik, hoogte meet en dan daarso gaan die lem met hidrolies natuurlik self op en af. So jy gaan vir jou hierso gooi 'n rooi kol, rooi kolle, blou kolle. Rooi kolle is na jou hoogtepunte en blou is na jou laag kolle. So jy gaan maak rooi af, daar maak jy nou plat dan. Ja, so van rooi af gaan jy gaan skep en jy ry nou na blou toe waar jy nou daar uitgooi. Dis baie cool. En okay, en sê vir my, kan ek daai ding dan nou op enige trekker met 'n auto steer op hê? Hoe werk hy? Nee, soos jy hier kan sien, is daar geen stuurwiel nie. Ek wil jy gaan hom manual nog steeds ry om met die auto steer nie weet waar is hy. Jou kolle, so jy gaan myself sien wat werk die beste vir jou uit. Soos jy kan sien op die map, waar is jou rooi kolle en jou blou kolle. So jy gaan hom myself nog ry. Ons gaan nou binnekort gaan jy die IT2 kan koop en die sagte ware van die leveling opsit. Yes. So, dit gaan natuurlik ook nog steeds dan nou baie goedkoper vir hou uitwerk as hy wil 'n auto steer en leveling. Dis baie cool. En dan hierso het jy 'n wasse stuurwiel.
Ja, so hy het nie 'n stuurwiel nie. Dit is ons IS2 systeem, dit is jou autosteer ready. So hy werk deur die CAN, so vir jou nuwer lead trekkers. So daar het ons nou, ons het ook uiteindelik 'n autosteer ready systeem. Uitstekend. Sê gou my as die ouens julle in die hande wil kry, wat maak hulle? Hulle kan op ons Facebook dat gaan, Joint Specialized Farming. Ons het tans 'n kompetisie ook op hierdie op hierdie IG1s. Daar's 'n videoetjie daar waar ek op praat, wat hulle net daai video kan gaan like, share. En hulle staan 'n kans staan om die einde van die maand hierdie IG1 systeem te waarde. Einde September. Ja, einde September. Ten waarde van R38,000 kan hulle so 'n systeem wen. Baie baie cool. Franso, dankie baie. Dankie André. Right, so, jy stukkie autosteer soek, nê? Kom met hulle in kontak. Ek like hierdie nuwe een van hulle, nê? Hy's bietjie meer afgerond. Hy lyk nog steeds robust en reg. En soos hy sê, hulle het nou toegang tot die betaalsyne ook as jy dit soek. Of jou gewone bystation kan jy nog steeds gebruik. As jy baanse wil doen, as jy aan die plat areas is. Of ga jy oor na jou gewone RTK syne toe ensovoorts. 2,5 cm, nee? 2,5, onthou nog mooi. So, gaan kyk op hulle Facebook page ook vir 'n ander ding. Of klik die link op jou of hieronder. Dan ga jy na hulle website toe en dan kom jy met JSF in contact. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Good job.